Op maandag 18 juli lees ek vir ons uit Romeine 5 vers 1. Omdat ons dan nou op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Wat is die dinge wat jou onrustig maak? Ervaar jy ook dat terwyl jy in die dag met dinge besig is, dit jou aandag beslag neem? Dat dinge wat nie afgehandel is nie gedurig in elke oomblik van dit waarmee jy besig is spook. Hoe kom 'n mens vry van onrustigheid? Vooral onrustigheid wat deur risie en foute en spanning in jou lewe gebring word. Logies gedink moet ons eers probeer om die kwessie of die probleem uit die weg te ruim voor jy hierdie vrede kan ervaar. Paulus bring vandag vir ons 'n ander perspektief. Voor die probleem of kwessie nog opgelos is, en letterlik terwyl ons nog in die moeilikheid sit, kan ons reeds iets van hierdie vrede ervaar, omdat God ons regverdig verklaar. Hierdie geloof dat God eerste in ons lewens iets kom doen, voor ons nog iets verander kan kry, breek op die einde deur die harde dop van ons onwilligheid, om vir vergifnis te vra, of vergifnis uit te deel. Dit buig ons wil om te kan verander. Wat is die onrus wat in jou lewe oorheers? En wat dikwels vir jou voel dat dit te kompleks is om te hanteer? Onthou juis dat God sy geregtigheid en sy vrede juis vir oomblikke soos hierdie bedoel is. Kom ons bid saam. O Here, daar is soveel geraas in my hart. En alhoewel dit soms rondom my stil raak, hou die geraas in my werklik nooit op nie. En ek voel magteloos om dit hier binne in my stil te maak. Here, U wat op 'n dag 'n storm op die see aangespreek het en dit stil gemaak het, maak dit nou ook so in my stil. Spreek net in woord en U vrede sal in my hart kom heers. Ek wag, stil, geduldig, om U stem te hoor wat sê, wees stil en weet, ek is die Heer. Amen.